Goeiemôre Radio Fynbos luisteraars. Ons woord is vanoggend uit Johannes 7 vanaf vers 37 tot 39. En op die laaste dag, die groot dag van die fees, het Jesus gestaan en hy het uitgeroep en hy het gesê: As iemand dors het, laat hom na my toe kom en drink. Hy wat in my glo, soos die skrif sê, strome van lewende water sal uit sy binneste vloei. En dit het hy gesê van die Gees wat die sou ontvang wat in hom glo, want die Heilige Gees was daar toe nog nie, omdat Jesus nog nie verheerlik was nie. Frank Sinatra sing 'n lied, I Did It My Way. Hoe hy sy lewe geleef het, dat dit soms moeilik was, maar as hy terugkyk, hy geen verwyte het nie. Nie baie van ons sal saam met Frank Sinatra hierdie lied kan sing nie. Want min mense leef die lewe vol spoed. Die meeste is slagoffers of klaarkouse of verloorders, wat verbitterd, ontnigterd, verveeld, radeloos, hopeloos rondloop, en dit is hoe hulle liedjie klink, elke keer dieselfde dientjie. En hierdie durf nie so te wees nie, want daar is tussen al die paaie van ons lewe tog net een pad vol vreugde besaai. Jesus wie die weg na Vader God toe is, na die plek hemel toe, ons eindbestemming. Ons het nie meer 'n verskoning waarom ons nie gelukkig kan wees nie, as geleenthede te soek om gelukkig te wees die heeltyd. Sê jy die lewe het jou hart gestamp, dan sê God vir jou dat jy elke keer weer kan opstaan. Dit is wat hy van 'n regverdige sê. Hy sê ook dat hy jou wonde sal verbind. Sê jy is almal teen jou, dan antwoord God jou. As hy vir jou is, wie kan dan teen jou wees? Met God aan jou kant is jy altyd aan die wenkant. Al loop 'n bende jou storm en al moet jy oor die hoogste muur spring, met jou God by jou sal jy kant. Al voel jy teen die grond of dat mense jou trap. Kies vandag om die lewe te leef. Hou op om verskonings te gee hoekom jy nog nie jou geestelike lewe ten volle kan leef nie. Jou swakhede laat jou dink jy kan die punt mis, maar niks en niks kan jou van God se liefde skei nie. Leef in die krag van die Heilige Gees en nie in jou eie krag nie. Stel jou eie standaarde saam, Heilige Gees, op en bereik dit. Hou op om almal te probeer gelukkig maak. Strek jou uit om te bereik wat God jou wil gee. Gaan drink van daardie lewende water wat Jesus vir jou sê, as jy dors het en uitgeput is en moeg en oorlaai is, dat jy na hom toe kan kom, en dat as jy in hom glo, soos die skrif sê, dat lewende water uit jou binneste sal vloei. Here Jesus, baie dankie vir u bloed vanoggend. Here, dat ons na u toe kan kom met alles wat ons moeg en oorlaai maak. Here, van al die druk in hierdie lewe. Here, veral waar mense ons te nagekom het, dat ons van dit kan ontslaa raak. Here, in die krag van u bloed, dat ons vry kan kom. Dankie ook Jesus, dat deur u wonde daar vir ons genesing gekom het. Dat ons die wonde wat ons weet van Here voor u kan opnoem, maar dat ons weet, Heilige Gees, u bly in ons, en u weet van wonde wat ons nie eers van weet nie. En soos ons die liggaam van Jesus eet, sal u weet watter wonde dit is en waar ons genesing kort. Dankie Here daarvoor. Amen.